Met elke projek moet ons dink wat gaan gebeur aan die einde van die projek se lewe. So hoe gaan ons dit uitmekaar uithaal en waar gaan elke stukkie? So met hierdie moet ons nou dink in watse drom in die herwinningsentrum moet elke stukkie gaan. So hierdie kan ons afhaal. Ons kan hierdie stukkies karton afhaal. Hier is ons tou wat ons in 'n ander boksie moet sit en dan kan ons natuurlik hierdie hergebruik op die sportveld. Met iets soos klei kan ons dit buite sit en as dit reën dan gaan dit weer in die grond in of ons kan dit nat maak en hergebruik en iets nuuts maak. Dan iets soos hierdie wat ons gelamineer het, of ons het dit nie gelamineer nie, maar ons lamineer glad nie by Green School want ons kan dit nou nie uitmekaar uithaal en dit herwin nie. So dis iets om aan te dink. En dan iets soos hierdie projek is spykers met doppies, so ons kan al daai doppies afhaal en dan weer in die herwinningsentrum sit en dan hierdie is 'n stukkie hout. So ja, dit is die belangrike ding van kuns is om aan die einde te dink van die projek en hoe gaan dit uitmekaar uitgehaal word.